Goed, Vrydag sal nie dieselfde wees as ons nie oor sport gesels nie. En daarvoor is Arnold Keertjie by ons. Môre Arnie. Môre julle twee. Môre, gaan dit goed? Altyd goed met jou Arnie. Baie goed, dankie. Na ons skofdag by Groot FM gister, die Live reeks het nou net 'n boodskap gelos. Hulle sê jy moet hulle asseblief terugbring. Oh, baie dankie Arnie, ek's daar. Arnie, kom ons begin by rugby vanoggend. Wat is alles in die nuus? Die Ierlandse senter Bundy Aki gaan sy land se toets teen wêreldkampioen Suid-Afrika as ook Fiji misloop. Dis nou nadat hy gister 'n skorsing van 8 weke opgelees vir Canot. Hy het verlede naweek die 32-jarige so effens was hy stout teen Siyabella Sanatla en hy het nou sy stapopdrag gekry van die skeieregter, maar dit was nie die ergste nie. Toe beklei hy terug. Toe is dit 'n groot bek geveg en in 'n verklaring het een van die regterlike beamptes gesê hy het nie aan die verwagte standaarde van gedrag of respek voldoen nie. Daar is die insident en ek moet jou sê dit was werklik waar. Dis een van die eerste kere waar ek gesien het dat 'n speler so verskriklik remonstreer en terugpraat. Maar die interessante ding is hy het nou al van tevore rooi kaarte gekry vir vuil spel wat kopkontak aanbetref in 2019 en 2021 en ek wonder net of wêreld rugby nie meer konsekwent moet wees op hierdie ding nie. Ek dink nie Aki is een van daai ouens wat vuil speel nie, maar ek dink hy's oor-entoesiasties by tye. En weer eens die boodskap wat jy uitstuur is jy kan aanhou om dieselfde ding oor en oor en oor te doen. Absoluut. Dan RG Snyman. Ag, dis moeilik om te vertel maar sy woelige loopie met beserings hou ongelukkig voort. Sy afrigter by Munster Graham Rountree het gister bevestig dat die wêreldbeker wenner nog steeds vir 'n geruime tyd sal uitwees. Daar is wyd verwag dat hy alreeds vanjaar sou speel, maar hy het hom in 2020 by Munster aangesluit en as ek my nou nie misgis nie, het hy nou net 'n bietjie meer as 1 halfte gespeel vir die klub in die afgelope paar jaar en dis moeilikheid. En Rountree is juis onder druk want hy het by die Suid-Afrikaner Johan van Graan oorgeneem en hulle het hulle eerste 2 wedstryde teen Cardiff en die Dragons verloor en RG lyk net nie of hy regkom nie. Nou moet mense maar seker 'n gebedjie sê vir die man want hierdie moet frustrerend wees. Hy's besig om die beste jare van sy loopbaan te verloor. Arnie, Jake kies 'n goeie span. Die Warrigambulle speel teen Connaught in vanaand se derde wedstryd vir hulle in die Verenigde Rugby Kampioenskap. En hoe's hierdie in die agterste gestoelte? Kirtley Arendse, Sabu en Kosi en Kynan Moody. Dis 3 wat skrik vir niks en daarbey saam is Johan Goosen in die nommer 10 trui en ek dink ek weet Jacques Nienaber gaan met sulke oë sit en televisie kyk vanaand en kyk na die wedstryd want ons het vir Goosen nodig op hierdie stadium. Ja. Oor 3 weke dan vat die Bokke die pad oor see vir daai laaste 4 wedstryde van die jaar en ek weet dit gaan vir hulle belangrik wees. Ander veranderinge vir Jake is Marco van Staden is in op 7 en Roan Vermaak vir Roan Vermaak terwyl die jong vaskop François Klopper 'n wegspring ook verdien. Die wedstryd is vanaand om 6:30 net om die draai by Loftus. Djokovic is weer op die wenpad. Vir die eerste keer sedert hy Wimbledon gewen het, was hy in 'n enkelswedstryd betrokke en hy het in Tel Aviv in die kwart eindronde met 2 stelle oor die Spaanse speler Pablo Andujar gewen, 6-stroop en 6-3 en hy het sommer die eerste 7 potte sommer so op 'n drafstappie gewen. Dit was net in 86 minute. Andujar is nou weliswaar 115de gekeerde in die wêreld, maar nog steeds. Die Serviër speel volgende teen Vasek Pospisil en dit is 'n man wat hy nou alreeds 5 keer geklop het. Ja, maar dit is lekker om te sien hoe dat Djokovic weer speel, middels inkom en dat hy wen ook. Mens wil dit sien. Miskien gaan hy nou sy naam verander, miskien na Medvedev in steede van Novak. Oh, Arnie. Hoe krap hy nou? Presies. Arnie, wat gebeur in golf? Die Fransman Romain Langasque het gister 'n rekordronde van 61 op die ou baan op St Andrews, die huis van golf geskiet en dit is tesame met Ross Fisher wat hy die rekord geëwenaar het van Ross Fisher, die sogenaamde Home of Golf in Skotland en hy sê dis hierdie is my mooi, dis ongelooflik. Ek het nie besef dat ek nou die baanrekord hier het nie en ek dink dis iets wat ek vir die res van my lewe sal onthou. Wêreldnommer 2 Rory McIlroy het 68 geskiet en dan die onbekende jong Suid-Afrikaner Christian Burke is die top plaaslike speler na 'n ronde van 66 tesame met Oliver Becker wat ons so effens beter ken. Ek wil net sê nadat ons gister golf gespeel het, as ek nou hier getalle hoor, het ek nie respek vir die mense. 66. Dis ongelooflik. Daar was 'n paar manne wat 61 vir 9 pikkies geskiet het gister. Ja. Om nie eers 18 te noem. Ek dink ek was een van hulle aan nie. O, skus, jammer. Arnie, dan moet ons nou ongelukkig sê ek oor die Proteas praat.
Ja, Themba Bavuma se terugkeer na die Suid-Afrikaanse witbalspan op hulle toer deur Indië was natuurlik direk, dit gelei tot die uitsluiting van Reeza Hendricks wat 52s, 72s en 42 in sy laaste T20 internasionale wedstryde gehad het. En ek wonder net, ek wil net die vraag vra, ek wonder of dit dinge moeilik maak of al dan nie. En dis nou natuurlik nadat hulle die eerste wedstryd baie sleg verloor het. 9-6 op 'n stadium en dit was lelik. Tweede wedstryd Sondag om 15:30 en as hulle nie klaar speel daar nie en behoorlik speel nie, dan weet ek nie. Ek dink die realiteit is en ek weet ons meer as een persoon het 0 gekry by daai wedstryd, maar hy was ongelukkig een van die mense wat terugkeer in die span en jy kry 'n 0 en ek weet ons baie druk op jou en jy keer terug en dis moeilik in Indië. Maar die realiteit is weer eens ons gaan vir jou kyk, jy is die kaptein, jy keer terug na die span toe. Daar's verwagtinge. Jy moet goed doen. Jy moet goed doen. Ja. En Kesh of Marash kan nie die persoon wees wat die hoogste telling aanteken in die span nie. Dis onmoontlik. 4-0 uit die top 6 uit. Absoluut. Ja. En dan Arnie so vinnig Max Verstappen. Die vleiende Hollander het 'n wiskundige kans om Sondag agter die volgende wêreldtitels in Singapore los te ry op die Marina baan, die straatbaan. Om dit te doen, moet die 24-jarige die wedren wen en dan natuurlik hoop dat sy naaste mededingers erg wankel en as hy dit sou doen, dan is hy die vinnigste kampioen sedert Michael Schumacher in 2002. Wow. En dan natuurlik hy soek na 13 oorwinnings wat ook fantasties sal wees, want dan is hy gesamentlik met Schumacher en Sebastian Vettel wat 13 oorwinnings in 'n seisoen het. Wow. Hy het nou reeds 11 en ek sien moeilik hoe hulle hom gaan stop. Dis hoe dinge daar uitsien. En ja, kom ons hoop die vleiende Hollander doen dit sommer hierdie Sondag alreeds. Ongelooflik. Arnie, baie dankie vir die samengesels volgende.